Yeah. May the road rise to meet you and the sun kiss your face. May there always be a miracle waiting just to bless your day. Life won't always hand you roses, don't let it get you down. Keep your eyes on what your goal is and your feet on solid ground. Take this with you where you go. You are love, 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 love. You are loved, yeah, you are. You are love, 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 love. You are loved, yeah, you are. Might you walk courageously through the valley. Hallo, hier is ons nou weer, nou hier agterste, julle sien hoe mooi is hierdie plek eintlik hier. Ons gaan nou vir julle 'n bietjie die golfbaan ook afneem in so 'n volgende video. Pragtige plek, is vroeg die oggend. Bietjie gereën vanoggend, dan ons kry 'n bietjie koud. Julle sal sien ek het sommer 'n baadjie en 'n jassie en 'n baadjie en 'n truitjie en alles aan. En nou is ons weer hier om net so ietsie met julle te kom deel so rondom die vrymoedigheid wat ons het om tot God te nader met 'n rein hart. En ons het verlede keer 'n bietjie gekyk dat ons aan hoop vashou, die hoop wat die Here vir ons gee. En 'n volgende manier waarop ons die hart van God behaag en waar ons die naam van die Here groot maak, en ek dink dit verbly God se hart, is daar in vers 24 van hoofstuk 10 van Hebreërs wat sê: laat ons mekaar ag gee om tot liefde en goeie werk aanspoor. Laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werk aan te spoor. Daar's min dinge wat ek glo wat God se hart so behaag wanneer ons begin let op mekaar, fokus op mekaar, ag gee op mekaar. Dat 'n man sal leer om sy vrou se hart te ken. Nie net die dinge wat sy doen nie, maar die regtig haar hart te ken. En 'n vrou met agting na 'n man sal kyk en sal weet wat gaan in sy hart aan. En die kinders veilig sal voel en ouers wat regtig op hulle fokus. Nie jaag agter werk aan en agter geld aan, agter die huis aan en die skuld aan en mense en vriende, sosiale omgewings nie, maar aandag gee ook aan die kleintjies. Soos oupa en oumas mos kyk na die kleinkinders. Hulle is mos vir ons baie spesiaal. 'n Mooi beeld van om mekaar ag te gee met een doel, om mekaar aan te spoor tot liefde. Daar's niks so kosbaar voor die aangesig van God wanneer mense mekaar liefhet nie. Daarom is dit, word die hele wet saamgevat in een van twee wette: die Here God en God lief hê en mekaar lief hê. God word behaag wanneer ons mekaar lief hê. Saggies met mekaar praat. Daar's nie donker woorde nie. Daar's nie harde woorde nie. Daar's nie seermaak woorde nie. Maar daar's eerder woorde, soos die woord sê, van bemoediging. Ons bemoedig mekaar, ons kyk verby die foute en ons hou vas aan die wonderlike voorreg dat ons kinders van die Here is. En ons by mekaar gesit het met 'n spesifieke doel. Mag die Here vir jou seën en mag hy vir jou onderneem in hierdie dag. Ek weet nie hoekom hierdie Vrydag dalk nog vir jou belangrik is met hierdie boodskap nie. Maar kom ons let op mekaar. Veral op ons vyande. Mag die Here vir ons seën dat ons nie luister na die woorde van ons vyande wat hulle sê nie, maar waarom sê hulle dit? Pyn en seer kry maak dat ons lelik teenoor mekaar is. Ons kan ook ons vyande lief hê met die liefde van die Here. Kom ons spoor mense rondom ons aan om lief te wees vir mekaar. Kom ons bid net saam. Here, ons dankie dat U die voorhangsel geskeur het, dat ons 'n vrye toegang tot U kan hê en 'n bemoediging by U kan gaan kry. En help ons om hierdie liefde wat U vir ons gegee het oor te dra ook na mense rondom ons. Ons geliefdes, die wat baie naby is, ons vyande, die mense wat ons uitdaag, dat hulle altyd U gesindheid in ons sal sien. Help ons, Here, om navolgers te wees van U voorbeeld toe U die wang gedraai het. Here, toe U stil was, toe hulle U gelei het na die kruis toe. En nie 'n woord gesê het nie, en toe daar 'n stryery plaasvind, kon U hulle maklik gewen het. Maar U het stil gebly omdat U ons liefgehad het. En toe hoor ons die woorde aan die kruis wat sê: Vader, vergewe hulle. Leer vir ons van hierdie liefde, Here, en help vir ons om mekaar so te kan bedien ook. Amen. Die Here onderneem vir jou, mag hy vir julle Kom aanraak, mag jy sy teenwoordigheid ervaar. Ek en Horie loop nou nog rond op hierdie plek. Ek sal vir julle 'n foto wys ook van daai golfkarts. Ons mag nie met karre hier ry nie, ry met golfkarts hierso. En ons ry die hele wêreld vol. Ons geniet so die teenwoordigheid van die Here. Seën vir julle. En wees lief vir die Here, om onthou dat die Here is baie, baie lief vir jou. Tot ons volgende keer weer mekaar sien. Bless your day, life won't always hand you roses. Don't let it get you down. Keep your eyes on what your goal is and your feet on solid ground. Take this with you where you go. You are love, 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 loved. You are loved, yeah, you are. You are love, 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 loved. You are loved, yeah, you are. Might you walk courageously through the valley of your doubt? Might you always strive to just keep believing in yourself. When the trouble comes, and it will, hold your head up high, shine a light as bright as you can till your trouble passes by. And always know you are love, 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 loved. You are loved, yeah, you are. You are love, love.